Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Baie keer gebeur dit dat mense nie bid nie, want hulle voel dat daar niks gebeur nie. Maar by God gebeur daar altyd iets. Soms wonder ons, wanneer gaan hy in my omstandighede of situasie begin werk? Want wat ons nie verstaan nie, is dat God altyd besig is om te werk. Wanneer dit by gebed kom, antwoord God of soos wat ons gehoop het, of hy verander ons hart deur die Heilige Gees om jou in harmonie met God se wil te bring. Jy sê, maar ek sien niks gebeur nie. Dink so daaraan. Wanneer jy 'n saadjie in die grond plant, kom jy nie die volgende dag terug en verwag alreeds om groen lote en blare te sien nie. Beteken dit dan dat daar niks gebeur het nie? Nee. Daar vind 'n magdom nodige prosesse onder die grond plaas, meeste wat jy nie van weet nie en waar jy dit nie kan sien nie. So moet nooit die fout maak om te dink dat niks gebeur nie, omdat jy nie die bewyse sien dat iets gebeur nie. Dit is net nog nie oestyd nie. Een manier waarop God ons meer soos Jesus maak, is deur ons te help om by 'n plek in ons lewens te kom waar ons kan bid soos wat Jesus gebid het in Lukas 22 vers 42. Laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. Dit beteken dat wanneer jou gebed in lyn is met God se wil, is God besig om daaraan te werk, al kan jy dit nie nou sien nie. En as jou gebed nie in ooreenstemming is met sy wil nie, werk hy gewoonlik in jou hart om jou te verander, om so in lyn met sy wil te kom. Glo dit of nie, maar onverhoorde gebed kan partykeer net so groot seën in ons lewens wees soos beantwoorde gebed, wanneer dit ons daarvan weerhou om buite God se wil te beweeg. En wat is God se wil? Om jou meer soos Jesus te maak. Here, vandag bid ek vir 'n hart wat U vertrou in alle omstandighede. Leer my om geduldig te wag op U tydsberekening en om te vertrou dat U my sal lei in U perfekte wil vir my lewe. In Jesus naam bid ek dit.